Wild & Wonderlijk is proudly brought to you by Creek Wildlife Group. Welkom bij Wild & Wonderlijk. Ons gesels hierdie week met Adrie Kitsoff-Botha van Wildbedryf Suid-Afrika en ons wys vir jou ook wat jy van die april uitgawe van Wild & Jagd tydskrif kan verwag. Nuus in die bedryf, trots geborg deur Peregrine Monolithics. We bring you a new book that you have to have on your bookshelf. Purchase Zoonoses, Animal Diseases and Man for your whole family's health benefit at the attractive price of 375 Rand, VAT and postage included. The book by Dr. Jan de Pree and Dr. Ger de Pree contains 264 pages and more than 500 full-color photographs. For more information, go to www.zoonoses.co.za. Ons kuier saam met, brought to you by Zimbi, your passion, our business. Ons gesels vandag met Adrie Kitsoff-Botha, die hoofuitvoerende beampte van Wildbedryf Suid-Afrika. Baie welkom Adrie. Dankie Verona. So ons gesels vandag WRSA-konferensie. Sê eerstens vir ons, wie kan allemaal naar die WRSA-konferensie toe kom? Enige iemand wat belangstel in die wildbedrijf. Dit is een conferentie vir Wildbedryf Suid-Afrika, dit word hier ons gereël, maar ons sal waardeer as enige iemand wat een belangstelling het in wil daar is, want daar is soveel goed wat ons aanspreek, wat hulle ook iets kan uitvind of hoor wat hulle oorgewonder het. So is oop vir allemaal. Ja, dan het ons gesien, hierdie jaar het julle die thema Expand Your Game. Waarom hierdie thema? Hoe het julle daar besluit? Ons het verlede jaar se thema was eintlik vreselik slim geweest. Het was Focus on Your Game. Met andere woorden, dit was op jouw bezigheid waarop je moet focussen, als zowel als die dieren wat je aanhoudt, die species wat je aanhoudt. En ons het proberen om hier jaar bietjie by die thema aan te sluiten en uit te breiden. So die expand is ook die uitbreiding daarvan. En natuurlijk in die wildbedrijf die belangrijkheid van diversificering. Jy sal van tans sien dat die wildboere diversificeer verskrikkelijk. Dit is nie net meer een lyn spesie of net meer jag nie. Jy weet, hulle bring verskillende soos toerisme, teel, jag, alles in. So, ek denk die expand spreek dit juist aan oor al die geleenthede wat daar vir jou is, as 'n wildboer daar buiten. Ek het al 'n paar van hierdie konferensies bygewoon en jy skep 'n platform vir wildbelanghebbendes en natuurlik wildboere. Om te netwerk. Vertel my 'n bietjie meer van die sosiale geleenthede wat julle aanbied hierdie naweek. Ja, ons het 'n damestee saterdagoggend wat vir my ag weet jy, ek is so bly daaroor want ek sê altyd vir almal, die vrouens is die mense wat hulle mans ondersteun. Aan die einde van die aand as die man by die huis kom en is moedeloos of hy is moeg of hy wil net opgee, dan is dit sy vrou wat hom bystaan. Maar die vrouens het ook 'n netwerk nodig en hulle het ook skouers nodig en ons het 'n fantastiese geleentheid vir die vrouens en dit gaan soveel pret wees. Dit is nie 'n dag wat hulle gaan kom en na seminare gaan luister nie. Dit gaan ontsettend pret wees. En ek kan nou vir jou sê, as die vrouens by een so funksie was, verlede jaar het ons het begin, maar dit was 'n bietjie statig. As hulle hierdie jaar saterdagoggend daar is, gaan hulle mans definitief aanmoedig om volgende jaar weer te registreer net om hulle daar te kry. Ons het vrydag aand het ons die Hawaiian Safari waar ons allemaal lekker gaan ons verbeel, ons is in Hawaii en ons gaan heerlik kuier en netwerk en dans en saterdagaand sit ons formele diner. Dan buiten dit het julle ook altyd uitstallers en julle het natuurlik die konferensie wat aan die gang is. Die vorige jare wat ek daar was, kan ek sê en ek kan getuig dat ek aan die lippe hang van hierdie sprekers. Jy leer so baie, dis baie informatief. Wie kan ons hierdie jaar verwag en natuurlik het julle altyd ook paneelbesprekings? Ja, ons het hierdie jaar gaan kyk na wat is nou belangrik vir die wildboer. Een van die, ons het byvoorbeeld vir Dan Kriek wat president is van AgriSA. Grondhervorming op hierdie stadium is baie belangrik. So Dan Kriek is daar vrydagoggend en dan saterdagoggend is Theo Venter en Dr. Roelof Botha daar. So Theo Venter gaan die politieke kant aanspreek en Roelof Botha die ekonomiese kant. So ek denk dit is baie, baie gepas op hierdie stadium. Een ander ding wat ons al hoe meer sien is konflik binnen in die wildbedrijf. Jy gaan bijvoorbeeld 'n beesboer en 'n blauwwille beesboer langs mekaar kry en daar is konflik. So ons het professor Charles de Wit wat gaan kom praat oor hoe besleg jy konflik. Hoe kan jy dit voorkom in die begin en as dit dan nou daar is, wat moet jy doen om dit te besleg? So ons sien daar erg baie uit daarna.
navorsing, ons het hierdie keer een bietjie baie navorsing terugvoering wat ons gaan gee, want daar is navorsing gedoen deur Noordwes Universiteit oor grondverbruik en oor die verbruik van wildsvleis. En daar is twee studies gedoen by Stellenbosch Universiteit ook oor wildsvleis, waarvan ons lede nogal die karkasse beskikbaar gemaakt het. Dit is ook daar, en dan weer eens toerisme, en dit is een omvattende program, so ek dink het gaan baie goed wees. Dan natuurlijk, jy het nou verwijs naar die Gala Diner. Daar is gewoonlik een ceremonie of een prijsuitdeling en vertel ons meer van die afdelings wat jullie daar alles het en die prijse wat natuurlijk of die toekennings wat uitgedeeld word. Ja, ek is blij jy het die woord prijs verander na toekenning, want hierdie is nie een competitie nie. Dit is werkelijk een toekenning, dit is een erkenning aan wildboere wat een verskil gemaakt het en een bijdrage gemaakt het oor die afgelopen jaar. So dier die jaar kan ons bedrijfskamers geleentheid om van hulle lede te nomineer en as hulle genomineer is, dan ons beskou alle genomineerdes as semifinaliste. So uiteindelik dan gaan ons span uit en hulle gaan kyk na hulle en daar's vier kategorieë. Ons het die teler van die jaar kategorie, die sosiale verantwoordelikheid, die groen ekonomie en dan natuurlijk die wildboer van die jaar. So allemaal wat genomineer is, is finaliste en hulle word besoek en op een regtige kriteria, daar is ons het een lijst van kriteria waar volgens hulle dan beoordeel word vir om hierdie prestige toekenning te ontvang. En dit is werkelijk nie een competitie nie. Dat is my groot verskil tussen een competitie wat jy iets kan wen en wanneer jy iets verdien as een toekenning. Ons sien baie uit daarna, ons gaan natuurlijk self ook daar wees, ons is een van die uitstallers, so die mense daar buiten kan gerus by die stalletjie, ons stalletjie nummer 12, kom inloer. Ons sal julle daar sien en volgende week sal ons ook natuurlijk een volledige insetsel van WRSA se konferensie vir julle bring. Audrey, baie dankie dat jy hier was. Dankie dat ek met julle kon deel. In die nuutste wild en jag, brought to you by Otterskloof Private Hunting Reserve. In our monthly Hunting Specific Species article, Jocke Le Roux writes about his experiences with hippos. Rogue hippo bulls can be a menace, according to him, devastating crops and posing a serious danger to man and beast. Often the only solution is to get rid of them permanently. Read about this on pages 74 to 77. In ons april-uitgawe hervat Dion Furstenberg sy gesprek oor filobiogeografie en dit is die derde aflevering daarvan. In hierdie aflevering behandel ons die filobiogeografie van wild in Afrika en Suider-Afrika. Lees meer hieroor op bladsy 120 tot 123. Safari Outdoor gave us another book to review and this month's book is Big Game Hunting. You can stand a chance to win a copy of this book by reading the review in the magazine and answering the question. You then SMS the word book, your name and the answer to 34954, R1.50 per SMS. Jou tyd raak min om 'n kans te staan om 'n besonderse prys te wen wanneer jy inteken op Wild en Jag tydskrif. Teken jy in of hernie jou Wild en Jag subskripsie, kan jy 'n kans staan om 'n wegbreek naweek vir 4 na Metano Privaat Wildreservaat ter waarde van R10.000 te wen. Stuur die woord inteken, gevolg deur jou naam en e-posadres, na 34954 en ons sal met jou in verbinding tree. Die tweede prys is 'n Bushnell Legend E-series verkyker ter waarde van R6000. In die week wat voorlê, is trots aan die gebring deur Archer's Edge. Here are some events that you can schedule for the rest of the week. Vlei Central is hosting the Hanley Wildlife Services Auction in Aldays, Friday the 23rd, and also the Kroon Boma's 4th Showcase Auction in Kroonstad. Wildswinkel is hosting the Wildswinkel Trophy and Hunt Timed Auction on their app from 21 to 24 March. Be sure to have a look at the lots on auction. Don't miss African Game Auctioneer's first auction for 2018. Attend their auction on 24 March at the Mapatamacha Game Centre. African Wildlife Auctions is having a Plains and Rare Game Auction on the 24th in Valwater. Dankie dat jy wild en wonderlik gekyk het. Ons bring vir jou die jongste nuus in die wildbedryf. Onthou dan ook om môre aand om 7:00 op ons sosiale media platforms ons nuwe jagprogram Vat die Spoor te kyk, waarvan ons eie jagredakteur Stefan Fourcher die aanbieder is. Hy gesels met sy mede-aanbieder Hanke Hudson. Tot volgende keer, tot ziens. Ons sluit af met 'n agter die skerms kyk na Wintershoek Karoo Kloof se ondersteuning van Kansa.
fase onder die wintersoek wildvaandel. Ek besluit hulle wil meer betrokken raak by Kansa en vir die gemeenskap teruggee. En ons het dus besluit om een paar van die kindertjies vandag hier so by ons rehab center te hê. En vir hulle te wys die renosterkies wat hier so is, van die ander diere wat ons onder ons toesig het. En nie die dag lekker saam met hulle te spandeer. Otlo Kleng, een van die kleintjies wat hier so is, verjaarmôre, hy word 5. Hy wag op die oomblik vir die nieroorplanting. So ons het 'n bitterlike spesiale dag vir hom beplan. Wonderlike dag het ons net nie weer vandag gehad nie. Ons het hierdie jaar ons seker ons 5de of ons 6de Kansa Sanlam Golf Challenge dag gehad hier op Magersfontein Golf Universiteit. Ons het 148 golfers vandag op die baan gehad wat vir ons ook 'n rekord getal is. Ons het een ongelooflike dag gehad. Dit was wonderlike weer geweest, ons was geseën geweest met die dag. En ons het geslaag daarin om ons mikpunt te bereik. Ons mikpunt wat ons graag vir jaar wou bereik was R500.000. Ons het dit gemaak. En ons is ongelooflik dankbaar daarvoor. En een van die grootste redes waarom ons dit gemaak het, en die mense wat toegesien het dat ons dit gemaak het, was onder andere die wildbedryf in hierdie wêreld. Ons het vir jaar die voorreg gehad om meneer Bian van der Linde van Wintershoek as ons hoof borg te hê. Benevens hom het ons ook ander baie sterk ondersteuners uit die wildbedryf gehad in hierdie wêreld. En ons is vir hulle net baie baie dankbaar vir die voorreg dat ons hierdie dag vandag kon aanbied en dat ons hierdie bedrag vir Kansa kan gesamel. Vir ons gaan dit nie so seer om te kyk wie is die wenners nie. Dit gaan nie vir ons daaroor dat ons nou al vir 4 jaar die meeste fondse vir Kansa ingesamel het met hierdie borg van Sanlam. Dit gaan vir ons daaroor om 'n verskil te maak in die lewe van kinders wat en ook natuurlik volwassenes wat aan kanker ly. En ons is so dankbaar en ons is dankbaar vir die bydraes wat ons gekry het van iedereen en elke golfer. Ons is dankbaar vir die ondersteuning wat ons kry met hierdie dag, met ons veiling en ons is bovenal baie dankbaar vir ons Hemelse Vader dat hy vir ons die voorreg gegee het om hierdie dag te kan aanbied. Die sukses wat ons daarmee gehad het, en afgesien van die dag, het hy ons laat vanaand hier geseën met die heerlike byreën wat ons in hierdie wêreld so nodig het. So ja, ons is baie dankbaar en ons hoop om volgende jaar weer dieselfde te kan doen. Wild en Wonderlik was proudly brought to you by Creek Wildlife Group.